Huisnoodlesers, ek is Karin Botha, beter bekend as Blapsie, die Sagie. Hi lesers, my naam is Gerard Torenol, beter bekend as Faatjie of Pa se Witgat. Julle, ons moet 'n brokkie skindernuus met julle deel. Wat julle baie sal geniet. Het julle geweet Lizzie Meyering, so kort en rond soos wat sy is, met alle respek gesê, het nie een greintjie selluliet nie. Raai wat is, ekskuus Gerard. Ek moet net vir julle vertel wat is haar geheim. Sy draai brush elke dag, oggend en aand. Ek het meer selluliet as wat sy het. Hoe sad is dit? En wat julle seker ook nie geweet het nie, is dat Willie 'n komputerboef is en baie van sy gadgets hou, soos sy computers, sy kameras, sy lense. Julle sal nie glo hoe speel daai man met die nuwe tegnologie. Ja nee. Die enigste ding is ek moet jou bubble bars. Ek is so sy wit broodjie. Hy het uitgevind ek, oh, come on. Hy het uitgevind ek love tiramisu en hy het vir my 'n hele bak self gemaak wat ek en my gesin verslind het binne sekondes. Maar en ek nie eers 'n stukkie van gekry. Ja, maar jy het die volgende dag gekry. Dit is beter as Willie se. No doubt about it. Anyway, hoop julle lees lekker in ons artikel. Geniet huisgenoot. Kyk uit vir ons.